Dag is 'n jaarlikse hoogtepunt op die NWU Puk se kalender en kampus is 'n muurnes van aktiwiteite soos as skooliere van reg oor die land kom kyk hoe dinge hier gedoen word. Wapa TV is vanjaar vir die eerste keer by die oop dag en 'n bietjie kom kyk wat die koshuise en fakulteite aanvang. Ons gesels maar 'n bietjie met Hanu. Hanu, sê vir my, wat dink jy van NWU oop dag sover? Ja, ek geniet dit baie hierso. Is 'n lekker plek die. En sê vir van watter hoërskool af kom jy? Ek kom van Kempton oor af. Van Kempton, en sê gou vir my, enige idee dat jy volgende jaar wil swaat? Ingenieurswese of GR. En is Spikke jou eerste keuse as universiteit? Ja, definitief. Definitief. Waarna sien jy die meeste uit van studentelewe? Die studentelewe maar ek moet sê eerstejaars in ONB, ek weet nie hoe erg kan dit wees. Sê vir my, het jy enige familie op die Puk? Ja, ek het my twee susters hierso. So jy's nie eerste generasie Puk nie hierso nie. Nee, ongelukkig nie. En sê vir my, het jy 'n spesifieke koshuis al in gedagte? Eerder Patria of Veritas. Hallo, wat is jou naam? Michaela van der Merwe. En waar kom jy vandaan? Ek kom van Brakpan af, Hoërskool Stoffberg. Okay, het jy al enige idee wat jy gaan swat? Onderwys 10 teen 1, ja. En 'n koshuis in gedagte? Heide. Is dit? Ja. Wat dink jy sover van die Puk? Dis awesome. Ek love it hier. We're now chatting to Tsaba. Tapa. Tsaba, there we have it, eh? And you want to come study? Yes, I want to study here. You want to study here and you want to study law? Yeah. Tell me, from where are you? I'm from Potch. You're from Potchefstroom, you're a Potchefstroom your life? Yes, all my life. All my life, yeah. And tell me, what's the thing that excites you most about the NWU Picker? The picker, you learn more about things. And when, like my sister, she used to Study here. Yes. So I You're she the future generation, huh? Yes. Future generation. In my next, maybe next year, I want to study here, study law. Law, yes. Yes. So you want to become a lawyer? And So you're going to be the next Barry Roux that's going to defend Oscar Pistorius or something like that. No, I'm going to be the next me. You're going to be the next you. That's exactly. So you're excited? Yes, I'm And excited. how's matric so far, right? Oh, it's very tough. Tough. Yes, but it's very challenging, and it gets me going that I should pass and get. You're going to pass and you're going to get it, huh? Yes, I'm There we going. go. We're looking forward to seeing you next year. Yeah, thanks a lot, hey. Ons gesels hierso met Anelda. Anelda, waar kom jy vandaan? Van Roodepoort in Hoërskool Florida. Wat is jy van plan om te swat? Geologie en geografie. Okay, en wat dink jy sover van oop dag? Dis baie lekker, is baie interessant, baie vriendelike mense wat hier rondloop. Dis baie Okay. baie. En waarna sien jy die meeste uit van jou studentelewe? Ek sien uit na die prakties om te doen in die geologie en ek sien nou uit om my tyd saam met my vriende hier so te geniet. Kyk, soos julle kan sien, die sonnetjie is nou lekker uit. Hy bak vir ons vuurwarm hier in Potchefstroom vandag, maar lekker weer. Maar ons praat nou met Janu. Janu, sê vir my, wat wil jy volgende jaar swat? BCom Rek en dan GR hier by Potchefstroom Universiteit. 'n Bietjie moeilik een, ek moet sê BCom was nog nooit jy syfermens. Ja, definitief. Ek het dit geërf by my pa en dit is iets waarvan ek hou van te doen. So jou pa het ook dit geswat. Hy is my pa se rekenmeester. Awesome. En sê vir my, waarvan kom jy? Dis vandag die oop dag hier by julle en ons kom bietjie meer kyk wat hier aangaan en kyk hoe werk julle. En dan waarvan af kom jy? Ek kom van Bethal af, van Hoërskool Hooggenhout af. Lekker. So ver gery vir tot Ja, spesiaal ver gery, vroeg opgestaan vanoggend. Opgestaan. Is dit nie moeite werd? Dink jy dis so lank moeite werd vir om vanoggend so vroeg op te staan? Want ek weet ek kan nie vroeg opstaan nie. Definitief. Soos dit hier by julle lyk, lyk dit baie mooi en dit was definitief die moeite werd om vroeg op te staan. Nou neem ek aan Bethel is nou obviously nie naby nie. So jy gaan nou in die koshuis moet wees of in 'n flat moet huur. Wat gaan jy doen? Yes, ons het klaar aansoek gedoen by die koshuise. Watter koshuis? By Patria, Veritas en by De Wilgers. Daar sy, en sê vir my, waarna sien jy die meeste uit van die studentelewe? Mooi ding. Definitief, ek dink die studeer stukkie die akademie is definitief bo aan die lys, maar om die nuwe mense te ontmoet. Ja, verseker om die nuwe mense te ontmoet. En sê vir my, in matriek gaan dit nou alright? Ja, baie besig. Baie besig. Baie besig. So, waarna kyk jy nog als vandag as jy hier op die kampus is? Om te kyk wat julle fakulteite bied, te kyk hoe julle gaan werk en bietjie koshuise te kom uitkyk. Awesome, maar baie sterkte en alles hoor, baie dankie man. Die ding van oop dag is, dis nie net vir matrieks nie. En hier's 'n goeie voorbeeld. Ons praat met Brandon. Brandon sê vir ons, by watter universiteit is jy tans? Ek is by Tikkies op die oomblik. En hoekom juis vandag by Pikkes oop dag dan? Ja, ek hoor net goeie goed van Pikke en baie van my vriende is ook hier so. Het seker kies en sê vir my, wat wil jy graag kom swat? Onderwys, ek dink aan onderwys. Watter soort onderwys? Senior, junior? Ek dink aan general en die human movement sciences en sport management. En dan sê gou vir my koshuis gewys, wil jy in die dorpskoshuis wees in 'n flat of wil jy soos in 'n regte koshuis ingaan? Ek besluit nog, maar ek dink aan 'n dorpskoshuis. Klink vir my lekker, ja. Sê vir my, wat sien jy die meeste uit om na die studentelewe hier op Pikke? Waarna sien jy die meeste uit? Ag, maar die socials en lekker kuier saam met vriende. So. En dan sê vir my, die oop dag sover, wat dink jy van die oop dag sover? Geniet jy dit? Wat is jou algemene gevoel wat jy hier kry? Nee, dis 'n lekker vibe wat hier is. Hier's baie mense, so ja, dis lekker. Dis lekker. Awesome. Ons is net om hier volgende uit te sien, Brandon. Ons gesels nou met Paul van Skakeling. Paul, sê vir my, wat dink jy van oop dag 2015? Al die voorbereiding wat daaraan gegaan het? Wel, dit is vrek baie voorbereiding. Ek moet sê BOB IK het baie goed van 'n taak gekwyt en mense is baie meer ingelig. Daar's baie voete op kampus, ons hou daarvan en met die swak media wat ons of publisiteit wat ons gekry het, is dit nog steeds fantasties. So ek is trots altyd. Altyd. Sê vir my, dink jy die voornemende studente is opgewonde hier op oop dag vandag? Ja, hulle lyk opgewonde, want ek moet sê ons is een van die kampusse wat die meeste moeite doen as dit kom by oop dag. En verstaan, soos ek love it en al die studente almal saam doen dit. Dis nie soos net die BOB IK nie, soos almal is betrokke, daar's komitees, daar's IK-lede, daar's SR-lede, oral is soos aan die gang. Dit's bietjie crazy, maar ons love it. Lekker. Ja. Paul, sê vir my van SR, jy's nou op SR. As daar 'n boodskap is vir voornemende Pik studente, wat sal jou boodskap aan hulle wees? Ek gaan sê, as jy die beste besluit ooit in jou lewe wil maak, moet jy Pik toe kom, want dit is nie net 'n kampus nie of universiteit nie. Ons leef nie net verby mekaar nie. Soos jy leer ken jou tipe van mense, jy kry tipe van mense, jou tipe van fortes wat ek dit kan sê. En ek moet sê soos die Pik het vir my baie geleenthede gebied en ek is nooit spyt nie en ek moet net sê jy gaan nie spyt wees nie. En onthou, life begins outside your comfort zone. So doen alle dinge op die Pik en geniet dit. Daar hoor jy self, Paul, wat hier soos life begins outside your comfort zone. So maak 'n plan, doen jou aansoek, jy sal nie spyt wees nie.